Baie rolprente, veral wanneer dit gedurende oorlog of gewelddadige stryd afspeel, staan veilig buite die situasie. Jy sit dus gemaklik in 'n teater en kyk onaangeraak daarna. Maar Warfare neem jou tot in die hart van die dier. Jy is deel van die doodstryd. 'n Groep Navy SEALs skuil in 'n gebou in Iran. Hulle veg teen rebelle wat hulle wil uitwis. Skielik ontplof 'n handgranaat en word die gebou vernietig met ons is gehoor tussen die tuimelende ruïnes. Hier is geen John Wick wat gaan skoonskip maak met sy geweer nie en die vyand word nie tjoef tjaf uitgewis nie. Hierdie is superrealisme met ekstreme geweld. Maar dit is die realiteit van oorlog. Dit weerspreek die gemaklikheid waarmee films en videospeletjies met die dood omgaan. Dit wys die pyn en gevolge op brutale wyse. Warfare is hardebaard, bloedig en verwoestend realisties. Warfare is nou in teaters. Die Kwiksilwers is 'n uit jou maag lag fliek met 'n hart wat vla pomp. Vier dierbare tantes wat mekaar met kwinkslaa peper, gaan op 'n roadtrip. Hulle wil die sterre op Sutherland tel, maar om daar te kom is rateltaai. Geen koeksusters om die reis te versoet nie. Wat 'n mens waardeer is omdat die film vol ronde karakters vir ervare aktrises bied. Susan Beyers en Lida Botha, sy is al byna 90 jaar oud, is aansteeklik. Die kwinkslaa ry so behaaglik soos beskuit in die oond, maar die motor waarmee hulle ry en die Karoo is karakters wat deel is van die storie. Dit gaan oor oud word, vrede maak, griewe begrawe, sondes bely en die lekkerte van vrou wees in jou skemerjare. Oud, maar hulle maak nog nie die yskasdeur oop om koud te word nie. Die Kwiksilwers, sterk aanbeveel in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week, Sinners en The Penguin Lessons. Ek groet tot dan.